Dis die Seloa slypskoop. Ek gaan net vannag, omdat het ons eerste by mekaar koms is, vir julle sê hoekom dit so is. Jy sal sien op die eerste bladsy het ek geskryf, ons is helde van die kruis. Ek het dit dan nou vannag genoem, daar is volgelinge van die kruis. Dis die algemene kerk van God. Dis die algemene, hy moet daar wees, dis die lidmaat. Dit is hoekom daar op sekere kerke sonoggend 5000 mense is, ander 150 mense. Maar uit daardie mense roep God sekere mense en wat ons in die toekoms die geskiedenis van hierdie mense gaan opstudeer waar hy sekere manne en vroue selekteer om 'n verskil te maak, nie soos hulle vandag sien in die omgewing, ons bewaar honde en diere en katte nie. 'N Verskil maak onder die krag en die vierde dimensie van die Godheid. Die deel wat ons nie kan sien nie, wat daai oomblik en daai krag deur jou werk. Onder andere sit ons hier met mense wat al wag vir boekpublikasies. Dis 'n deel van die vierde dimensie wat begin deurbreek waar daai sake gaan verskuif in mense se hande wat dit gaan lees en getuienis gaan gehoor word en sê toe ek kom lees. Laas Sondagoggend, ek noem dit vinnig 'n voorbeeld. Laas Sondagoggend het oom Chris met Tarien het hy die manifestasie gedoen waar sy uit die stoel uit moet opstaan. Toe sy uit die stoel uit opstaan. Daai oomblik toe sy uit die stoel uit opstaan, toe genees die Here 'n persoon wat vir 2 weke 'n septiese probleem in hulle voete het, wat nie in die bed uit kon opstaan. En toe Tarien opstaan, toe genees God daai voet, toe spring daai persoon uit die bed uit op. Oor daai netwerk. Ek doen dit nou Sondagoggend. Ek gee hulle het ons diens gevolg, geloof gekry in die boodskap. En om Chris doen dit en dan gebeur dit. So ek gee net van ons praat van hierdie goed, nog groter goed, baie groter goed. Soos hoekom Seloa? As jy in die woord van die Here kyk, ek gaan nie alles lees nie. Maar ek wil graag as jy jou Bybel by jou het, wil ek dit vir jou lees. Johannes 9 vers 24. Julle ken die geskiedenis van die man wat by Jesus gekom het, hy was blind. Nou, hy was 'n Waldo, hy was 'n bedelaar. Wil jy moet hoor? Hy was 'n bedelaar. Hierdie slypskool, ek verwelkom almal wat nog ingekom het ook hierby ons. Hierdie slypskool het nie 'n tyd te skou van waar iemand vandaan kom nie. Ons glo in die konteks van Christus. Sy tema was hy kan iemand onder 'n brug uithaal en hy kan hom vinnig voor leiers plaas. Hierdie gebeurtenis van die man wat Jesus blind was, wat hy aangeraak het met die klei, wat hy gespoeg het, is dit. Julle ken die geskiedenis, ek gaan nie vir julle vertel nie. Hy het gespoeg in die grond. Dis die geboorte van die Siloam slypskool. Dis hier uit waar dit is. Jy het julle net verstaan hoekom ons doen wat ons doen. Stel jouself voor Christus spoeg in die grond. Toe hy die modder, dis die Bybel sê klei, maar dis hulle bedoel maar 'n mooi woord. Dis modder, spoeg modder op daai man se gesig plak. Toe moet hy in, toe sê die Here vir hom, gaan na Siloam toe en gewas jou gesig. Siloam beteken uitgestuur. Uitgestuur. Toe het God met hom 'n plan. Ek kry sommer die krag en ervaar die salwing van die Here terwyl ek dit sê. Daar was 'n rede hoekom Here het soveel blindes genees. Jy sal dit nie glo nie. Hy het sommer vir hom gesê, "Na, daar sê jy's gesond." Kom. En hy vat hierdie man want hy wil 'n voorbeeld maak vir 'n dag soos hierdie, soos vandag. Hy strompel. Ek het probeer is min waar die mense kry hoe ver dit was wat hy moes gaan. Maar in sy blinde ellende stel jouself voor met hierdie bemodderde gesig en mense wat hom vra op pad na Siloam. Hoekom lyk jy vuil? Wat ons nie almal was nie. En hy moet vir hulle verduidelik, 'n man, onthou Jesus was nog besig om in erkenning te kom in daai tyd. 'n Man het in die grond gespoeg en my gesig beplak en hy het gesê ek moet in Siloam uitgestuur gaan gesig was. Dink jou die prentjie. En terwyl hy beweeg strompel en val, weet jy wat sy geloof het die man gehad om dit te doen. As jy nie net 'n volg 'n gewone volgeling wil wees nie, maar 'n held van die kruis, gaan jy moet bereid wees, ons gaan nou daarna kyk om bietjie te strompel, om bietjie te val. Wilda, ons het nou vandag bietjie oor hy gedink. Sy het al klaar. Hier's
baie van julle, hier's Gert, hulle manne wat die Here dien. Nog swaard. Jy gaan jou moments kry na jou oomblik in God toe. Die Siloam bad of plek waar hy hom gaan was het, was 'n eksklusiewe plek wat die Jode gebruik het om die water uit te haal en dan soos tydens die feeste van die tabernakel het hulle net daai water gebruik vir dit tradisie wat tydens hierdie fees gebruik het om hulle so kom ons noem dit heilige water. Nou moet jy jouself voorstel, hy was diep genoeg dat hy soos in 'n swembad in hom kon staan. Kom daai man met hierdie beplakte, bespoegde, dis die ander woordie, bemodderde gesig en hy gaan klim in daai, dit was, ek het na sketse gekyk wat hulle vermoed hoe dit gelyk het. En hy gaan staan tussen daai manne wat hierdie besigheid vir heilig gebruik. Ek wil vir jou vandag sê, en hier sit, vandag het ek die voorreg om jonger geslag hier voor my te hê wat nog nie eers 'n verhoudings is nie. Ek weet ook nie, julle weet wat julle weet en dan meer senior en meer senior. Dis ons groep vandag hierso. En jy weet waar God jou uitgehaal het. En jy weet dat die oomblik en daar was mense wat gesê het, "Wat maak jy ewen in 'n kerk?" Later sal jy hoor, "Wat soek jy op 'n platform?" Wat maak daai ou met 'n kitaar in sy hand? Wat doen daai ou met 'n Bybel? Want hy stap in daai plek waar daai heilige sit. En hy vat daai water wat so geag word verskriklik 'n stuiteskou is. En hy spoel sy gesig af. Julle ken die verhaal. Nou sien hy. Sy oë gaan oop. En die oomblik toe sy oë oopgaan, toe vind sy bure dit uit. Sy bure het dadelik die verskil agtergekom. Maar binne 'n dag of twee. Nou hier kom Siloam se betekenis. Toe plaas God hom voor leiers. Mense, ek wil dit weer sê. Hy was 2 dae terug 'n bedelaar. Kan ek die terme maar gebruik? Hobo. Gee hulle om as ek hy was 'n hobo as gevolg van sy kondisie. Hy het versleete klere gedra. Ek skat dit was binne 24 tot 48 uur. Nou jy kan saam met my lees Johannes 9 vers 24. Hoor die diepte waarin hierdie man met die fariseërs praat. Nou praat hy nie meer net met sondaars nie. Hy praat nie meer net met mense wat 'n oomblik soek nie. Ek kry ervaring van die Here af terwyl ek praat en selfs mense wat nou kyk oor live dat God gaan mense optel om met leiers te praat en te werk. Het jy jouself al gesien my broer? Jy praat met leiers, kerkleiers. Ek wil 'n geloof in jou sien. Nie net 1000 mense voor jou maar dat leiers, pastore, predikers, evangeliste vir jou luister en sê ons wil by jou hoor. Wat is jou geheim? Wat hoor jy? Johannes 9 vers 24. Hulle roep. Dit is die kerk van daai tyd. Die fariseërs, die saduseërs, die wetsgeleerdes, die sanhedrin roep hierdie bedelaar. En hulle sê vir hom, hulle roep toe vir die tweede keer die man wat blind was, hulle sê vir hom, "Gee aan God die eer." Ons weet dat hierdie man 'n sondaar is. Hulle sê Jesus is 'n sondaar. Vers 25 en hy antwoord en sê: "Of hy 'n sondaar is, weet ek nie. Een ding weet ek dat ek blind was en nou kan ek sien." Yes. Wat het gebeur? Hy het die middelaar herken. Hulle het probeer dat hy by God die Vader uitkom. Dat hy direk aan hom eer gee. En die openbaring gaan voor hom oop. Jesus Christus is sy krag. Dis sy oomblik. Hy sê in my naam sal julle duiwel in die naam van Jesus van Nasaret. En hy kry die openbaring. Nou praat hy met die kerk. Ben kan jy dit glo? Hy was eergister onder die brug. Hoor hoe diep gaan hy. Hy sê vers 26 en hulle sê weer vir hom: "Wat het hy vir jou gedoen? Hoe het hy jou oë geopen?" Ek weet hoe, ek was in sonde. Yes. Ek was in ellende. Halleluja. Ek was in 'n verskriklike tyd, maar ek is gebad, ek is skoon gemaak, ek is nou gestuur om met julle te praat. Hy antwoord hulle en hy begin hy preek. Kan jy glo dat hierdie diepte wat ek nou gaan lees, hierdie mense kom uit 'n bedelaarsmond. Hoor vers 27. Hy sê vir hulle: "Ek het julle dit alreeds gesê en julle het nie geluister nie.
Waarom wil jullie dit weer hoor? Jullie wil toch niet ook sy disciples word nie? En hy gee uitnodig vir die kerk en sê, kom word disciples yes. van hierdie man. Dis waar ek hierdie mense om my sien. Jy sal vir leiers sê, daar moet jy by Christus sê. Jy sal vir een man in die straat sê, onder die kracht en die inspiratie, want dit is een om na iemand te loop en vir hom te sê, gee hard vir jou, en jy is uit die voeling uit. Maar wanneer jy onder die mantel van God beweeg, en jy sê vir iemand, wie die Heere wil jou leven draai, sak hy man in hy straat. Amen. En hy gee yes. die grootste wonderwerk oor aan die Heere. Ek is vannacht, hulle skel om toe, en sê, jy is een disciple van daardie man, ons is disciples van Moses. Grootste fout wat hulle maak. Jesus het gekom om die voorhangsel te skeer. Hy het gekom sodat die wet binnen in ons en nie van buiten af die kracht kry. En hy sê, ek is hier disciple van Moses. Van wie is ons disciples? Gee die Here net die hand as hier disciple van Jesus. Ons is nie disciples van Mohammed nie. Ons is nie disciples van Buddha nie. Ons is nie disciples van Hare Krishna nie. Ons is nie disciples van Mother Teresa nie. Ek is een disciple van Jesus Christus. Die man antwoord en sê vir hulle, hierin is toch, en hy begin preek, iets wonderliks dat julle nie weet van waar hy is nie. Hy sê, dit is vir my wonderbaarlik, dat julle nie weet nie. En hy het my oog geopen. Ons weet dat God nie sondaars verhoor nie, maar as iemand God vreesend is en sy wil doen, die verhoor hy. Wat sê hy? Selfs as een sondaar, God begin vrees, en hy le, soos hy, met die modder, en hy kry ervaring in sy hart, oh, hy leef, he's the one, yes. dan verhoor God sy gebed. Amen. Wat gee nie te hand, omdat ek Amen. Blijf? Dan verhoor God, om ek het sondaars gehoor, bid en roep na God, dan sy vrou siek, dan sy Here sy gaan sterf, dan genees God, om hoekom, wat hy die vrese van God ervaar in sy sonde, in sy ellende, dan maak die Heere gesond. Die Heere het nie baie raamwerk nie. Kan jy hom net glo? Want van ouds af is het nie gehoor dat iemand die oor van een blindgehore mens geopen. Hy praat. Hy sê nie een van julle kon het doen. Hy het dit vir my gedoen. In my naam. Wyn in my naam. In my naam. David Janus. Janko. Ach, Janko. Janko het my naam. Dis is jylle lijn. Dis my naam, nie my nie. Jesus Christus naam. As jy die naam, gaan hier die tekens jou volg. En hier iemand verstaan het. En iemand verstaan het. Hulle antwoord en sê vir, jy is heeltemal in sondes gebore. En is reg. Jy is in sondes gebore. En leer jy ons, en hulle het om uitgebaan. Hulle sê vir, hoe leer jy ons? Hoe leer jy ons? En hy geef hulle teaching, dis wat Siloam. God stuur hom van Siloam uitgestuur uit, yes. om met leiers te gaan praat. Hy spoke to leaders. Hulle het hom daar uitgejaag. Hier kom van my natuurlijk die waar. Toes Jesus, al van 48 uur nog nooit weer op die toneel gewees nie. Hy het hom nog nie een keer Janko weer gesien. Toe staan en preke. Jesus het gehoor dat hulle hom uitgebaan het. En toe gaan soeken, hy sê, en toe hom kry, sê hy vir hom, glo jy in die seun van God, nadat daai man gepreek het aan die Suezpad, sê hy, Jesus vir hom, ek wil ook net by jou weet, glo jy aan hierdie bediening? Hy antwoord en sê, wie is hy Here, dat ek in hom kan glo? En Jesus sê vir hom, jy het hom gesien, en hy wat met jou spreek, dit is hy, toe sê hy, ek glo Here, en hy het hom aanbid. Yeah. Hy het hom aanbid. Sy loom, sy kern is dit. Daar is een tyd, wat jy in die grond en in die modder was. Jy was blind. Jou geestelike oor was toe. Jy kon nie sien nie. Jy kon nie verstaan nie. Hy het jou gestuur. En dit is wat ons vandag nou gaan doen. Maar ek gaan jou waarborg. Ander kursus begin ek baie keer dynamisch, en ek beloof allemaal die maan en die sterre, so dat ek net by die kursus bly nie in die slaap raak nie. Hierdie een begin ek anders, ek begin om negatief. Ons gaan, jy gaan, as jy held van die kruis wil word, as jy generaal wil word, gaan jy struik, jy gaan val, jy gaan sukkel om baie keer by die bad uit te kom, jy gaan voor mense staan, en hulle gaan vir jou, hulle,
kom ek gebruik die woord wat die ouers gebruik, hulle gaf vir jou piets. GB Schwager het gesê, hy sien eerder kans vir 'n kroegfight as vir 'n kerkfight. Nou hierdie is 'n slypskool. So ek praat nou blaatant. As ek nou voor gewone gemeente praat, die wat nou op die Facebook ook kyk, jy moet kan nou by die klopie afsit as dit 'n rol vir jou gaan raak. Jy gaan dispute kry. Jy gaan die wêreld van seer kry ervaar. Maar jy sal moet jouself 'n toren opbou wat Christus is en jou versterk daarin. Die seergemaakte gaan jou kom sien en jy gaan hom versterk. In die tussentyd sit jy in 'n situasie wat dit vir jou voel as hulle jou met 'n padkou busjie buite kry gaan hulle vir jou doodhaal. Verstaan julle wat ek sê? Amen. Daar's 'n verskil in hierdie slypskool teenoor ander kursusse. Jy gaan jouself, daar gaan goed gepraat word, daar gaan goed gesê, daar gaan goed met jou gebeur. Alles is net praat nie. Maar kom ons gaan verder. In jou boeklid, in die handboek. Ek wil net graag 'n handboek vir julle aanbeveel. 'n Voorgeskrewe handboek. Mag ek dit doen asseblief? Hier is dit. Vandat ek hierdie ene gekry het. Amen. Ek weet jy, ek voel net baie intelligenter. Ek weet jy, ek voel net meer geïnspireerd vandat ek hierdie voorgeskrewe boek gekry het. Dinge gebeur net in my lewe. Amen. Die outeur is God. Geen om nie. Amen. Wow, dis wonderlik. Okay. Soos ek sê, my plan is ook nie om tyd te mors. So julle verstaan se loop. Julle vanaand af. Hier is wat dit reeds al begin het mee. Hier skrywers. Hier's mense wat al reeds in aksie was. As baie ou Gert was sommer nou die dag van hy man wat daar sou wel by hy kar, hy kom al langs die pad, hoor ek, hy gaan vir hom nou preek. Dit is ons is uitgestuur. Amen. Reg, maar hoe word ek 'n held? Ek het gebed geskryf. Julle sal sien ek het dit in 3 reeltjies geskryf. Nou ander tutors, dosente of aanbieders sal sê pastoor, jy moet 5 bladsye oor gebed skryf. Julle gaan nou sien hoe moet ek net 3 reëls skryf. Die man en vrou in die spesiale magte van God verstaan dat sy kommunikasie met God die ultimate is. Jy nie vandag weet jy moet bid nie. Jou gebedslewe het nie. Ek praat nou met slypskoolmense hier. Maar julle gaan nou sien waar gaan ons. Die tweede een het ek gesê, baie mooi voorgeskrewe handboek. Jy kan nie ek wil net iets noem. Daar ek het met jong manne gepraat, dan sit hulle die TV aan. Dan sien hulle TD Jakes. Dan sien hulle Benny. Hulle sien John Osteen. Hulle sien Jesse De Plantis. Hulle weet van Morris Verrell. Hulle weet van Catherine Dames, weet van Catherine Coleman. En dan sê hulle ek wil soos hulle wees. En die Here het my geroep vir dit. Jy kan nie daar uitkom. Onthou jy is 'n slypskool vir helde, vir manne en vroue wat 'n verandering in God se omgewing gemaak. Jy kan nie sonder hierdie handleiding daar uitkom. Amen. Ek is jammer. As jy nie gaan tyd maak vir hierdie handleiding vra God om vir jou dit te openbaar. Bel mense, skakel op groepe in. Ons het maar jy kan nie in die liga van die helde van die kruis kom sonder hierdie boek nie. Dit gaan nie soos 'n appel in jou skoot val. So asseblief, ek is dis hoekom ek sê hier gaan ons baie reg hê pa. Ek sou nog vir ander ouens sê die een ou sê net of hy pastoor as ek tyd is om met jou kursus doen. Sê kom, is reg. Stoot reg. Dis Bradley. Ja. Baie welkom. Een van ons studente terwyl ons voor dan baie welkom. Dan sê ek dit is reg. Vat jou tyd soos jy wil. In die slypskool as jy 'n held van die kruis wil word, word gebed en word die studie van die Bybel jou ultimate. Jy kan nie 'n openbaring en ons gaan die gawes en bedieninge aan ons volgende bymekaar kom nou doen. Dan gaan ons mekaar se gawes uitvoer al hy goed. Jy kan nie 'n openbaring deur profesie aan iemand gee as jy nie met hierdie handleiding gaan ek al weet. Halleluja. As jy nie met hierdie een loop nie. Maar ek gaan profeteer. Jy gaan iewers vashak sonder hom. Jy het kennis nodig. Jy kan nie vir siekes bid as jy hierdie handleiding nie verstaan. Regtig, die antwoorde van hoe, wat, waar, wanneer lê hier binne. So, dit is algemene kennis. Reg, nou gaan ons by die ding wat ek wil kom. Goddelike fokus en passie. Ek het nou die bladsy nommers daar aan die. Ek gee jou kansie. Verskoon my, laat ons uit die nommers. Dit ek het vergeet. Ek as jy die kursus doen van die 10 vakke wat ons doen van die hart van God, sal meeste van baie van julle weet ons sê die vak die driehoek van liefde, so iets. Liefde
Ek wil het vir van die jongens tot die ouwe sê, is nie net een ervaring van verhouding. Wat nou iets noem, dit is deel daarvan. Verliefdheid het niks met die prijs van eiers uit te maak. Liefde is een ervaring en een belangstelling in iets of iemand. Nou gaan ek weer recht praat. As die vraag vanavond aan elkeen hier is, wil jy, soos Paulus, een held van die kruis word, dan moet jy een liefde vir Godse bezigheid. Kom, ek praat klein, dis Godse bezigheid. As jy nie een liefde, ek praat, die gewone kerklidmaat, daar is van hulle wat sonde aan die kerk toe gelat, hy net weet, hy kan dit daarom invul op sy vorm vir sy vir een job aanzoek. Mag die Here help om my gesaad, ek praat met my, as jy nie een passie het, en jy sien dit nie as die ultimate in jou leven, moenie, jy gaan jouself so frustreer later, want jy gaan sekere tree gee, en jy gaan nie by jou merke uitkom nie, want jy gee nie, jy het nie die liefde vir die sin, as jy nie een liefde vir jou handleider het, gaan jy nie by hom uitkom nie. Verstaan, ek praat van, jy gaan nou liefde verstaan. Liefde se ingredients bestaan nummer 1 uit passie. Passie is die ding, jy wil van, ek wil rugby as een voorbeeld gebruik. Daar staan een achter die kamera, dis my geliefde vroukie Betty. Nou, toe rugby nog populair was, nou, ek is nou 2020 na al die ander goed, so, as jy later hierdie klip in 2025 kyk, daar is nou nie meer so liefde vir rugby nie. Jy verstaan wat ek bedoel. Maar daar achter die kamera staan iemand wat een passie het vir rugby. Amen. Sy, daar hoor jy, sy ken elke rugby speler sy naam, sy ken hulle spanne bengel het nou al met haar gepraat, hier soms, daar is een van alle dinge is sy een stommer ook. Halleluja. Die beste span wat bestaan is. Sy roes is hoor, sy roes is. Gee haar hand en op sy probeer. Sy ons wat blauwbulle is, nee. Maar, ek wil iets doen, want jy moet nou, hier moet jy fijn aandag geef. Baby, jy het een passie vir rugby. Nou moet jy my antwoord. Hoeveel keer het jy op een rugbyveld uitgedraf en gespeel? Vir een schoolspan? Net in matriek. Omdat die meisies moest nie eens speel. Dis wat sy gedoen het. Ek gaan jy nou sê wat ek probeer sê. Maar jy het een passie as die springbal kom op die veld. Absoluut. Jy het een passie as die stormers. Hulle, jy moet saam met haar rugby kyk om het te beleef. Ek is hier weer op sport. Jy het dit is, ek kyk meer vir haar, as ek vir die game kyk. Want sy het een passie. Elke ouwe hier het een passie. Ons die skrywers, ek gaan af van dat boek, is nou op die page om. Baie geluk. En dan weet jy wat jou passie moet lewe. Een passie is die eerste ingredients wat God in jou lewe sit. Nou dit is wat ons van vanavond af gaan vastmaak in elkeen wat hier sit. As jy nog nie een passie het vir die goed wat ons vanavond praat nie, gaan ons vanavond vraag na die geest van God, een passie in jou sit, dat hulle jou daar, want ek sê sommige moet jou by die kinder gelater uitkry, dat hulle het sê, jy is een fout met die man, dat hulle eerder vir dit by die sielkinder uit. Een passie om help van die kruis te word. En ons gaan later die lekker dinge leer, wat gebeur, daar is manne wat verskuif is van een plek na ander plek, daar is mense wat dooi is opgewek, daar is mense, daar is groot goed, daar is opgewonde goed, maar eers gauw basics. Die passie, allemaal het een passie vir. Liefde se ingredients is passie. Baie het een passie om hierdie Bybel uit sy kop uit te ken. Maar jy lees om op die oude net een keer weer. Daar is so groot passie, dat mense, Terry Jakes het nou die dag gepreek in Rema, so paar jaar terug. Toe sit al 5000 mense voor hom. Toe sê hy, mense, ek wil by julle iets uitvind. Hy sê, ek het nou net by die vliegtuig geland. Dit het so gebeur. In die lughawe hier, het hom opgetel en by die diens af. Uit Amerika. Hy sê, hier sit een skare voor my. Hy sê, ek wil julle een vraag vraag. En hulle is geskop, dit is een Suid-Afrikaanse gehoor. Wanneer word julle? Ja. Die Jakes? Hoekom ry julle om na my te kom luister? Is dit die tyd dat julle, die Teddy Jakes, die Benny Heens, die Jimmy Swaggers, die Oral Roberts, die Paulus, die Petrus, die Jacobus, die Andreas, die Johannes, die Moses, die Elias, die Elisas, die Jeremias, die Jesaias, die Stefanias, noem hulle, hoekom is julle nog nie dan en sit julle vir my kyk?
en hy het hulle blameer. En ek stem met hom 100% saam. God sit vanavond en ek wil hier met jou handen in die lig sit terwyl ek praat. Ek ervaar so teenwoordig. Ek sê, Here, geef my dubbele deel van passie. Dankie, Jesus. Ek spreek het nou oor jou. Dubbele deel. Passie. Vat nou passie in die geloof. Halleluja. Alta vat passie. Vat passie in die broer. Nie so maar ek gee jou nog meer. Ek oorwaai jou. Walter Ben. Louis, vat passie. Yes. Dus laat dit jou A tot jou Z word. Amen. Jy doet na, jy Google, as jy iets Google jy dit. As jy eet dit, jy doen in die dag wat jy moet doen, maar terwyl jy jou dagelikse dinge doen, is dit jou dit, whatever jou kan kom, ons sal later daaroor praat, irrelevant. Maar, passie kan nie, en ons gaan dit baie ernstig voor bid nou, in hierdie gesprek. Passie, kan nie tot sy reg kom, sonder geloof. Wat is geloof se hoof ingredients? In ons taal, moderne taal vandag. Sonder om die Bybel se William Shakespeare style nou uit te. Fokus, mense, fokus. Fokus, ek wil dit weer sê, fokus. Amen. Fokus, Ben, fokus. Die duivel gaan nie jou passie so sê. Betty het passie vir Rikkie. Maar sy het nog nie een keer, sy het nou so'n storiekie vertel, en ons weet, as ek al meisiekie so op die veld gekar het, en allemaal weet nou wat. Maar sy het een passie vir Rikkie. Maar sy was nog nooit yes. Op die veld hier op Loftus, met een groentrui aan, met een springbok op, waar daar net 30 mense speel, en 70.000 mense, wat een passie vir hulle kyk. 70.000 mense het 'n passie vir rugby. Dis sonder die wat op DSTV rugby volg. Ja. Dis miljoene. Want daar's 30 spelers op daai groen veld. Dink gou wel. Hoekom? Hulle het ook 'n passie. Hulle het dieselfde passie as miljoene. Dit is nou so erg met die politieke rugby. Julle sou dit sien dat manne het hulle truie gesny en geklip met hierdie politiek. So ernstige passie het hulle oor rugby. Hulle het Frans Wapina, ach ek noem maar naam, hy sal my nie eens hoor, het hulle uitgehaal, julle weet oor wat sy ding. Maar nie een van die ouens wat hy hem, so passie het hy, geknip het, het ek al geherken as een springbokspeler. Ek het van hulle nog nie eens herken as een provinsiale soos een blauwbal, een stormer en die verskil. Want hy die passie, maar aan wat ontbeer daar, wat, hy het nooit die fokus gehad. Fokus beteken, dis een van die, myn, dis dinge van geloof. Ek sit my oog op die merk, met ander woorde, kom ons wat rugby, ek gaan een springbok rugby speler word. Ek gaan een van die 30 mense wees. Wie min is dit in miljoene? Dit is in die verhouding van die Godheid ook so. En julle sal later sê, hier sê ek het, net 5% maak dit van die volgelinge, word helde. Ek het David as die, sy helde, as jy kan het by die huis gaan lees, as die voorbeeld gebruik in Samuel 28, denk ek, waar David op sy sterfbed lê, en ek voel so waar ek krij een knop in my keel, en hulle sy helde begin noem. Ek laat ek net, ek net te veel lees, ek in die skrif, gaan, asjeblief gaan lees dit by die huis. Maak het een opdracht, 2 Samuel 23 vers 8 tot 39. Ach pastoor, hulle noem name daar van helde. Ek dink daar is bykie meer as 30 helde. Amper 40, wat in my hoofstuk beskryf word, die helde van David. Oor 40 jaar, wat daai man regeer het, met soldaten van der duisende onder hom. David was amper 4 keer een jaar, as het nie meer is in die oorlog, hy was geken as een man van oorlog. Hoe weet jy hoeveel duisende soldaten was onder hy koning? Op die ou einde 40 jaar sy regering, is dan plus minus 40 helde, wat genoem word, met sy afsterwe. En gelees, die interessantste verhale wat elke van my manne gedoen het, ek wil nie nou ons tyd opneem, 40 helde, plus minus min of meer, sy name word geroep, oor 'n 40 jaar tydperk,
omdat hulle uitgestaan het in die Israëliese linies. David is een symbool en is een type van Christus. Die held van die kruis, jy gaan nie omsingel word met duisende mense, jy gaan alleen verlos, en nou kom ek voor ons begin praat het wat Wilna oor gepraat. Jy gaan focus nodig het, die passie is die opgewondenheid. Die passie is die ding wat Betty sê, sy ken al die name van hom, maar daar is net 15 manne op die veld, wanneer die miljoene mense begin jy. Jy kan deel van die kruid wees, maar as jy deel van die game wil wees, moet jy focus. Focus beteken ek haal nie my oog as God. Met ander woorde, Louis, as die Heer sy bedieninge in jou sê, maar die gave van kennis, wysheid, genees en wat ook al was, dan begin jy daarop focus. En wat ook al jou pad langs kom, ons gaan nou sien wat kan, wat ook al daar gebeur, jy doen dit. Jy's, ek gaan die woord gebruik, jy's manies. Matteus 19 vers 29 sê Jesus, hy wat sy vader, ek wil dit lees, ek wil net 'n paar manne motiveer. Matteus 19 vers 29. Hoe kom het nou? Verskoon, hier so 'n bietjie humor. En elkeen, hierdie skrif kan jy in jou yskas pak. Hierdie is die verskil tussen 'n lidmaat en 'n held van die kruis. Amen. Hierdie was die verskil tussen Paulus en die lede van die kerk. Hierdie was die verskil tussen Smith Wigglesworth en die verskil. Hierdie is die verskil tussen die Azuzu straat, ek het Seymour, wat hy herlewing begin het, teenoor al die ander gewone mense. Hy sê, Matteus 19 vers 29, en elkeen wat huise of broers of susters of vader of moeder of vrou, ek wil dit in die taart lees, of kinders of grond ter wille van my naam verlaat het, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe beërwe. Dit is focus. Yes. Asseblief, moenie jou vrou los nie. Ek sal nie. Dis 'n hartsaak. Amen. In my en Betty se verhouding werk dit so. Ek het Christus eerste lief. Dan vir haar. Sy moet hom eerste lief hê. Dan vir my. My materialistiese, as die Here my nou sien met miljoene rande en ek wen, ag, dis vir die wat op die lig kyk, ek hou van humor en ek wen die lotte, kan daai miljoene nie my die plek in my hart vat vir die evangelie, amen, vir die voetering van die kruis, vir waar, gee die Here net 'n hand as jy yes, dit doen. Jy kan nie dit verplaas nie. Jy kan nie, en ons gaan dit nou sien, jy kan nie dat huislike omstandighede en dit en hier kom dit nou, dit die grootste impak en houe wat jy gaan kry, begin in die binnekring. Hy begin in die binnekring. Ek gaan dit doen, daar's bindpredikers wat wil hê die mense moet weet, want dit is 'n slypskool vir helde. Hy begin nie daardoor in die Kaap by iemand wat sommer ietsie sommer daar op jou Facebook los, en moet jy ook op sy profiel gaan sien. Wie is die ou? Ag, living. Dis maklik. Hy gaan vir jou slaan in jou binnekring. En hy gaan dit nou vinnig hanteer. Hy gaan dit waarmee jy besig is, daai opgewondenheid, daai fokus, daai geloof, ek gaan my bediening nie speel nie, ek gaan dit kragtig as God wil, dan gaan ek 'n Catherine Coleman word. As die Here wil, sal ek 'n Oral Roberts word. As dit die plan van God is, sal ek 'n Paulus word of 'n Moses. Sal daar in jou binnekring mense wees wat vir jou visie en jou visioen cheap gaan maak. Absoluut. Ek gaan nou slang praat. Hy gaan vir hom cheap maak. Hy gaan vir jou laat verstaan, ag man, jy's besig met bons. Ek gaan nou verhaal vertel. Hy gaan in jou binnekring vir jou tref en hy gaan sê jou pogingie is 'n pogingie met die klem op die kie. Laat ek jou gou dit sê. As hy hier praat verlaat, beteken dit is hartsraak. Ek het 'n raamwerk. Ek het 'n fokus. Wie's maar ek het 'n passie. Walden, ek het 'n geloof. En my omgewing respekteer hierdie wêreld. My loop wat ek loop gaan nie oor as jy donderdag aand wil hê ek moet braai by jou. Moet jy aanvaar dat ek 'n paar dinge gaan praat oor my visie. Amen. En as jy my later nie meer wil nooi vir jou braai nie, dan sal ek ook nie daar wees nie. Want ek eet dit, ek leef dit, ek slaap dit, ek drink dit. Ek het baie funksies by.
En ek sit daar, dan sit ek, ek vraag vir Gert, ek kan lekker grapjes maak. Ek kan socialisie, ek het 'n sin vir humor. Maar my kop bly. Ek, Betty moet my partykeer ernstig terugroep aarde toe. Sê sy, baby, ek het al 3 keer met jou gepraat. Wie aan wat dink ek? Sulke goed. Ek het die tyd in my lewe op 'n ouderdom van 50 om meer aan ander goed te dink as die plan van God in my lewe. Dis jou roeping, dis, en dan word dit jou uitverkiesing. Greer hand as jy uitverkies. Dit word jou uitverkiesing. Nou word dit jou uitverkiesing. Right, ek probeer vinnig. Kom ons kyk, wat gaan jou fokus? So onthou, as jy vanaand opgewonde is, jy het 'n passie. Koppel nou, en ek wil, ek spreek fokus nou uit. Amen. Steek jou hande op, in die naam van die Vader. Jere salf hier gehoor nou, Alleluia. Oor het huis kerk, Amen. Met fokus. Gele kracht, want jy het energie nodig vir fokus. Jy het energie nodig om by woord te vat en te kyk dat jy in die saak bly. Ek weet jy hoe, ek spreek fokus en nog so oor 'n boek ook uit. Ek weet nie, hoe het ek is dit? Ek weet dit is, dis maar geelke energie. Amen. Vir profete, genees ons. Ons gaan nie meer sê, pastoor kan jy vir daai een gaan bid, hy siek of dit nie. Ek wil hoor, pastoor, ek het vir daai een gebid, Amen. Met die reisdoel. Geef jy die hand wat dit gaan. Yes, halleluja. Pastoor, daar is een met een probleem in die hospitaal. Kan ek wil hoor, pastoor, daar was een in die hospitaal, ek het vir hom gebid. Hy is sondag in die kerk gesond. Yes. Dis die plan van God met jou leven. Yes, halleluja. Dit is die, ek het geloof met, ek sal my werk doen. Vraag vir Gert, ek doe so net, nou en dan ietsie op die erf. Ek sal my deel doen. Maar dit is die, Janko, dit is die plan van God, dat jy vir my kan kom sê. Pastoor, die dokters het gesê, dis klaar, dis verby, hy het so lang al sy erfie gaan koop daar, waar ons ingaan. Jy sal sien, hy is môre aand, by die kerk, gesond, blaad, of sy lewe het verander, hy was laas week, het sy familie nog, die sielkundigheidsgesê, daar is nie hoop nie. Pastoor, hy gaan vir ons kom sing, die Heer het een woord van God op sy lippe gereed, en het sal een woord van God. Verstaan, dis wat helder van die kruis doen. Nou jou fokus en passie gaan min of meer aangeval word. Nie my ag, wat? Min of meer. Meer ek vraag groot of verskoning vir hierdie plaas. Jou fokus en passie gaan nie min of meer aangeval. Die oomblik wanneer jy as held van die kruis wat ons vanaand doen rapporteer, tree jy aan, ek wil haar staan, in die voorste linies van die oorlogsfront. Die ghouls, jy staan eerst in die versier. Die kruisie wat Gertel is jagter. Die kruisie is allemaal, weet jy, jy het al met luister gewerkt, weet jy weet. Jy het al, die rooi kolletjies. Die oomlik as jy doen wat jy vanaan doen, die rooi kolletjies, is jy altyd die. Het jy al die movies gesien? Dan staat, is Arnold Schwarzenegger en die groot manne. As hy so wakker word en hy kyk, dan lyk hy of hy siekte het soos hy rooi kolletjies. Dan stel die enemy, en dan vir een of ander rede, dan kry die heroes van ons, Vin Diesel hulle, my manne, dan kom hulle die oomblik uit. Ek weet nou nog jy wat recht krijg, maar dan soort hulle die vijand uit. Wang, Rambo het so met die LMG so uit sy heep uitge, uit so so geskiet. En dan was daar rooikolle, jy is daar by die lasers. Ben, daar is hier een laser op hier. Jy sal so rooikolle, dan staan daar so 300 van hulle op jou geloof. Kom ek lees dit, hier die focus, dis ons so op die bladse, hier die focus en passie die Heilige Geest aangevier, houd die geroepene vooral energiek wanneer andere teestand bied. Hier die teestand kom in die vorm van, ja maar pastoor, hy sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed, maar teen die owerhede en die magte en die lig. Wie ken hy skrif? Uit jou kop uit. Die realiteit is die owerhede en die magte deur die in die lig. Hy werk deur een kanaal. Yes. Dis 'n volgende mens. Kom ons kom nou oor hy story. Dis 'n slypskool hierdie, so ons praat nou maar vanaand die waarheid. Kom oor die story van, as ek het die blaadjie in kan skop, ek gaan nou, lyk so of ek een laser gehad het. Hy kom die grootste gedeelte in die vorm, die Lucifer werk dier die persoon, om jou enkels onder jou uit te skop. David, ek weet die Heere het een groot plan vir jou. Ja, die vorste, en Paulus praat waar, dit is die magte, maar die magte en owerstes gaan soek een naam, en die naam is een mens, en die mens, en hy is gewoonlik binnenkring, dis die binnenkring,
of hy is net buiten die binnenkring. Hy gaat vir jou haak, hy gaat vir jou eet, hy gaat vir jou cheap maak, hy gaat vir jou goedkoop maak, en hy kom voor, ek noem het nou, hy hou die geroepene energie, wanneer dit kom, die eerste ding wat hy inkom, en dit is die hoof, as jy hom kry, dat hy vir jou gaan haak, van, want nou hier, ek glo die Here gaan, ach nee, hier, die, ons gaan certificate gee as allemaal, hier is erkende certificate, ek wil aansoek doen ook net vir associatie by ons universiteit, daar vir diploma ook op hierdie ene, soos met die ander kursus, ek noem het so tussen, hy by eike maand loop, is reg, hy kom, jy gaan het, dan, ek het al van gesê, maar ek kan nie dit wees, dit kan nie, hoe kan die persoon, ek is, as die persoon weet waar ek nou is, sal hy lag, dan sê sy vir my, hy of sy is jaloers op jou. Jaloesie, as jy in die tuig klim, en jy begin beweeg soos Petrus op die water geloop het, dank God vir alle disciples wat Jesus daar was, daar is een groot aanslag, ek noem het twee name, jaloesie en die verontregtes, daar is twee manne en vrouwe, dis die jaloerses en die verontregtes. Ok, gauw, ons weet, wie is die verontregtes? Baie van ons, wat hier sit, was vroeger in die sonde. Hier is getuienis hier om my. As ek nou die dag ger, hy getuienis, wow, jy moet check, ek het hom nog, die ding beweeg my broer. God werk met die ding. Die, geel maar die Heere. Amen. Kry, dit was georkestreer door God. En die verontregtes is die mense wat in jou vorige lewe, voor jou wedergebore, het jy nie altyd volgens die reels geleef. Ek bedoel, kom op, kom ons wees eerlijk met God, dis een slypskool. Iewers het jy droog gemaak. Iewers het jy iemand te na gekom. Iewers het jy iemand vies en kwaad gemaak. Iewers het jy vijande gebou in jou tye voor jy by God uitgekom het. En so graag soos jy wil, die dag toe jy by Christus uitkom, omtrent 80% van die mense is bly as jy by die Here uitkom. My ma was bly toe ek by die Here uitkom. Daar is van my familie wat bly was, want ek was rof en ek was hondenskop. Ok, maar dan bly daar altyd een presentatie vir ontregtes oor. Wat voel maar, hoe kan daar een boek geskryf, as dit daar gebeur? Hoe kan die man profiteer, toe die tyd daar was? Die verontregtes voel altyd, die man of die vrou was om dwellings of so. Hoe is hulle nou deel van die topsongers in Suid-Afrika? Jy gaan om altyd heen, en kom ek sê dit nou vir jou, en ek sê dit, laat hy kan maar aan my ook hoor. Maak vrede met hulle. As jy die hele tyd gaan loop en soek, amen, om met hulle in vriendskap in te gaan, om een bond te smee, om te kyk of jy die beestgatjie kan red, gaan jy meer met politiek te doen hee, as met die deel, hoekom ek, ons is gefokus vanavond, amen, en ons het een passie, amen, om helde van die yes, kruis te maak, halleluja. Ons is hier in een populariteitscontest, amen. So as jy jou kant gebring het, jy het al bietjie om verskoning gevra, jy het al gesê, mens, ek is jammer, ek is nou hier, ek weet ook nie, hoe kan ek seker, ek kan seker, jy gaan sekere sake van jou verlede nie uitsol, ek is jammer, dat is goed wat in my lewe gebeur het, ek kan nie, dat is verhoudings, ek kan, tot die dag wat ek sterf, moet ek vrede maak, dis hoe dit is, blok dit uit jou uit, jy is nou soos die man van Siloam, die Heere het jou gesmeer met sy spoeg, modder uit sy hande, jou sug is nou, jy kan sien, jy het een visie, en jy het jou vrede gemaakt, en is daai verontrecht is, voel, hulle is nog steeds verontrecht, wat het ek so nog al sê, ek het so benauw gedaan, daar is niks wat ek of jy daaraan kan doen, as jy gesin het, as jy geprofiteer het, as jy een prediker word, as jy een evangelis is, en hulle sien jou, en hulle sê, maar, hoe preek die man en vrou vandag? Ek onthou, hy het hier in Pretoria, as hy nie oor dit kan kom, leaving, God het jou siel gered, amen, hy het jou op die pad gesit, hy het jou een held van die kruis gemaakt, en hy gaan jou, Moses het twee, het een man doodgeslaan, en die ander een amper, David, ach, dink nou even nie, Petrus, kom oor dit, bou een brug, die verontregtes, ga altyd in die meeste en die grootste deel van die verontregtes waar nie, is maar in die jaloers op jou. Want wat was die plan van die verontregtes? Wat voel hulle is verontreg? En jy het nou skielik, hulle sê, nou is hy skielik met die Bybel onder sy arm.
Hulle moet God dank, ek het die Bybel onder my arm. Ek het ander ding onder my arm gedra. Hulle moet die Here dank. Hoekom kan hy nie aanvaar? Jou lewe het verander nie, want die gemiddeld ken die woord. Dit slaan maar weer terug na jaloesie en verleid. Die verontregte sou daarvan gehou het, loei om jou, hier onder die Apies rivier se brug te sien. Of boven die brug af. Amen. Die verontregtes sal meer die dag as hulle jou begraaf. Maak vrede met dit. Daar's mense wat, wie het daar's meer mense lief vir jou as teen jou? Prys die Here. Werk het dit gehou? Ja. En dan worry ons oor 10 ouens wat by vir die padkou is. En hy gaan 'n reel dans as hy hoor die padkou het by gehaak. Daar's baie meer wat vir jou is. Maar sat sal daar een jaloerse elendeling voor jou hou om wat te doen, Louis, jou focus. Amen. Van jou af weg te draai. En dat jy daai prachtige handleiding, jou visie in God verloor. En as jy jou kon kry, met wat raak jy besig? Politiek. Politiek en kerkpolitiek. Hou jou van jou visie af. Kerkpolitiek is soos dwelle, hy is soos heroïne. Mense sit later aan tafel sy gesels oor kerksake. Dat as jy vir hom moet sê, kom ons bly stil vir 10 minute en praat oor iets anders, kan jy nou, hy kry 'n craving, hy kry 'n high as hy oor kerkpolitiek praat. In die tussentyd moes hy gepraat het oor die krag van God. Amen. Ek, in hulle wat in my glo, in my naam, sal hulle duimels uit jou slaan, sal op jou sykes, sal hulle die hand, hulle sal al die goed doen, en sê ons, en daai een het dit van my gesê, en daai een het dit op Facebook, daai een het dit op 'n netwerk. Hou jou, nou, ek wil dit vanaand sê, ek sê Here in die naam, hou ons allemaal in kerk. Amen. Die hele groep, bly dit uit, bly dit uit. Julle is geroep van machtiger, groter dinge, as 'n bietjie kerkpolitiek. Hy gaan vir jou gryp, hy gaan jaloers op jou wees daarin, en hy gaan vir jou hak, en jy gaan op die wave soos een server rein, as jy jou kon kry, jaag jy op die rotse af, en jy roep hom, it's gone, hy is weg, en jy gaan op jou ouderdom van 90 en 80 sit, en dink, wee, ek kon siek is, gezond gebid, ek kon dit laat reën, of nie reën, want God praat, dis die kragte van God, ek kon seisoene verander het, maar ek het my besig gehou, omdat ouders jaloers was, omdat een paar, wat die van ons recht is, nie met my kan vrede maak. Ons is in broederskap, Anneke, ja, ons is in sisterskap. Maar daar gaan ouders wees, hy gaan jou nie lief kry. Ga nie, maak vrede dan nie. Ok, ek mag het klaar maak. Hoedelike negatieve inligting oor jouself en die verlede wat versprei word, die ander waarhede, in jou vorige lewe. Goed wat jy waarachtig verkeerd gedoen het, gaan haar toe, hy gaan haar toe. Vuis het, en die tyd is so, en Jesus sê, Johannes het nie Johannes die doper, hy het nie geëet nie, hy het ook nie gedrink, dit beteken, Johannes het daar in die woestijn springkane geëet, en hy was in Nazarener, hy het ook nie wijn gedrink. Jesus sê, ek het geëet en gedrink, hulle noem my een wijnsuiper en een vraat. Verstaan julle die Christus een prachtige hoekie? Hy sê, Johannes die profeet, het so recht, hy sê, ek kom, ek doen dit so. Hoor al wat ek vir sê is, they gonna talk my friend. Hulle gaan vir jou, hulle gaan vir jou gooi. Jy die luisters, op jou, en ek beloof jy, dis nie op jou enkel nie, dit is hier, hulle skiet raakskote, maar iemand het panser, jy het gesê, panser, jy panser jou by die wapen uitrusting van God, teenkanting uit jou binnenkring en familie, ek het dit gesê, die aanslaas oneindig en groot, dan, verkeerde keuses raak in verhoudings, omgevingsfaktore, wat die jou passie verstaan nie, ek het dit vannacht nou geraak, ouwens, as ons hierdie bedieninge begin kry, wie en wat jy is, is jy profeties, is jy deel van die kragte van God, wysheid, kennis, evangelisties, die bedieninge, en ons begin aan werk, kies jou omgewing, ek dink het is saal, wie skryf het? Jesus, moet nie jou perels voor die swyne. Dit was Jesus wat het gesê, dankie, prek. Moet nie jou perels voor die swyne gooi. Wees versigtig. As ons begin ontdek wie en wat ons is, moet nie net dit daarvoor, Rassie Erasmus was een machtige evangelis, van die seniors hier weet van wie ek praat, ek dink nie daar was nog iemand wat Suid-Afrika geskit het, soos wat hy Suid-Afrika, maar voor die tyd was hy Constantina Koon, hy het bands gespeel, en ek ontmoet een paar jaar terug een van sy band spelers, hy leef nog, vandag, hy is al grys, oud,
En ek sê vir hom, het jy verrassie gespeel toe hy konsertina kon? Hy sê, ja, ek was 'n gitaarspeler. Ek sê, wow, nou praat ek in die kerk uit, he, van ons sien hierdie man wat blind is wat sien het. Wie uit sonder 'n woord, sonder wat te vat, het mense in die tente opgestaan. Dit was verskriklike tyd. Ja. En ek sien dit. En ek sê vir hom, wow, om so'n man te ken, want nou ek praat van die man van God, hy praat van die konsertina koning. Wie wat sê hy vir my? Hy sê, wee, Rassie het heeltemal sy kop verloor, hy het toe die berg los en hy het blijkbaar in so'n kerk bezig uit hier gegaan. En hy was gaan preek in 'n tentjie. Dit was sy omgewing. God het hom natuurlik daar uit. Dit is wat sy bands gedoen. Hy het iewers in 'n tentjie blijkbaar in 'n kerkie gepreek. Toe daai man hoofopskrif in die koerante behaal, amper weekliks, wees die krag en die wonder. Moenie jou pers voor die swyne gooi. As jy begin voel hierdie passie, hierdie fokus stel op, jou excitement stel op. Kies jou omgewing. Kies jou omgewing. Skielike drang wat sterker na vore kom wat hier materieel gewind bo jou roeping te stel. 'N groot man vir wie ek liefde en respek het. Het 'n pastoor Ernst van Rooyen. Hy's 'n mentor vir my gewees. Hy is, ons is baie lief vir mekaar. Hy het vir my eendag gesê, "Chris, kom ek leer jou iets. As die duiwel jou nie onder deur kan stoot nie. Anders hy kan nie vir jou trap. En dat hulle die laser op jou sit en jou skiet laat jy lê. Nou maar jy kan staan. Dan is die duiwel se tweede plan, wat is dit? Hy staar sy. Hy stoot jou bome. Hy maak jou skielik vernaam. Hy gee jou skielik dalk 'n klomp geld. Hy gee jou dalk populariteit. Jou roeping word dalk, hy boos dalk so met jou roeping. God boos dit, maar hy sorg dat hy polies daar bly en hy stoot jou bome. Maar val, sal jy val. Hou jou fokus op God. Amen. Bly passievol vir dit hier binne. Vir dit hier binne. Wat ook al jou bediening gaan wees. Ander aanslag, ek begin nou klaarmaak. Ander aanslag waar die fokus die passie van die geroepene beïnvloed, kom selfs voor. Maar hier kom 'n willesaak. Ek het dit vir laaste gelos. Die ander deel sal gaan ons behandel as ons van die manne van die as ons van die generaals gaan praat in ons volgende lesing. Hier kom wille aanslag. Nou hier is dit groot. Hierdie is vir die slypskool, nie vir elke gemeente dit nie. Emosionele aanslag, soos onverwagte afsterwing van geliefdes, ek het 'n hakie by myne gesit, verwerpinge, verhoudings wat op die rotse loop, daai hartseer goeie, ek noem dit wanneer jou tenttoue skud, oproepe, bankrotskappe, daai goed moet jy kan staan. Daar's manne van God, as hy hier sit, hy's vandag grys, en hy sit op hy stoel waar Louis of Waldo hier sit, en hy begin met jou praat, sal mense vir ons sê, maar jy moes eintlik 'n godlooner geword het. Dan staan hulle as groot seders, as hulle verhale vir jou vertel. Emosionele aanslag gaan gebeur. Daar gaan 'n oproep kom. Daar gaan 'n situasie, dit gebeur ook in jou binnekant. Dis gewoonlik na in die hart. Emosionele houe. Wat nie op jou, dis nie jaloesie nie. Dit is nie die ander ouens nie. Dit is hartseer oomblik wat met jou gebeur, dat as dit gebeur in jou lewe, jy verloor huis, jy verloor kar, jy verloor posisies in jou omgewing. Het ek gesien hoe manne van, hier buite, hier waar ek nou praat, is manne wat hierdie lesing 100 keer beter kan aanbied as wat ek kan doen. Hier is manne en vroue in die moedarea, wat beter kan sin, as wat ek kan droom om te sin, of preek. Wie hy daag nie eers weer by 'n kerk op, oor dat hy hierdie wêreld nie kon vat. Hy het 'n hou gekry, hy het 'n oproep gekry. Skielik het dan met iets, ek wil rot nie hou met Brownse getuienis van Magie. Die wat sy geskiedenis ken, sy dogter was gediagnoseer met een of ander kwaal op 'n jong ouderdom. En hy het vir haar gebid, en hy het vir haar gebid, en hy het vir haar gebid. En sy het siek gebly. Hy het dit nie verwag nie, sy familie het dit ook nie verwag. Wie weet wat jy oor praat, let sien. Ja. Die Toronto blessing. Magtige man van God, daar's hy. Hy sê as jy hom gaan check, hy is tot vandag toe nog 'n groot seder. En die Here vat sy dogter. Sy sterf. En hy is uit 'n klein gemeente in Toronto. Ek gaan swaar en hy sê, Here, waai, was lief vir hierdie mens. Pien, jy wil nie, ek wil amper eers daaroor praat. En hy draai om,
Hy het vannacht weer van gebid, sy het bygekom, sy het vir hom gesê, ek het hom gesien. Sy sê, ek is reg om te gaan en sy, ek gee kort, julle kan die detail kry, vir die wat ook oor die skerm kyk. Maar sy sterf. Julle, wat doen hy man? Hy draai in sy studeerkamer op, en hy sê, Here, dan het jy haar op u wil geneem na een prachtige land, en een prachtige berg. Die dood is nie van God, maar sy is deur. Hy sê, ek klein een miljoen siele, Amen. Vir die koninkryk van God, omdat sy gevat is. Ja. Vir elke aanslag wat teen haar was, gaan ek my bediening focus met die passie dat siele gered word. Die wat rot die haar brengt, en die rest is history. Amen. God begin die aan man werk in een van die machtigste herlevings, so jylle paar jaar terug, dis ook al 20 jaar terug, nie meer. Skit Canada en Amerika, dat tussen die 1 miljoen, vandaag is dit miljoene siele, wat op bekering gekom het onder sy boek. Hy het nie gaan leen, die oomblik toe hy die hartsie gegeven, hy omgedraai en gesê, dan klein ek siele vir die hemel, ek sal die vijand wees, as jy tot hier gekom, maar jy gaan nie verder, net een voorbeeld, dit is waarvoor ek, pas op, hy gaan, die dinge gaan gebeur, egskeidings, voor hem crucified, daar sekere tye, hy tref jou, hy soos die dood, die ene is nog al die pad recht, die volgende krijg jou brief, en voor hem crucified, hou ons nie mense vast, wat in so'n saak betrokken is, of gewees het nie, want die duivel het 60 tot 70% van die bevolking van Suid-Afrika geskit, deur hulle uit hulle roepinge uit te skit, deur egskeidings, en dan natuurlijk deur kerkorganisaties, wat hierdie mense nie wil herken, ons herken hom, want daar sit van die magtigste profete, daar sit van die magtigste evangeliste, geneesingspredikers, en hy lê neutral by sy huis, want hy is nergens meer wel, vir sy bediening. Die oomblik as so iets met jou gebeur, en jy gaan my nou hand gee, as ek klaar is, gee God jou ook die tweede beste, en jy gee vir jou eerste beste, jy kry moontlik dan, die beste deel van jou oomblik. Niemand sy mantel word van hom weg, God die mantels weg, hy plaas mantels om. As kerkstruktuur, het ek nie die reg om enig een sy mantel, te vat of te gee nie, dit kom van die Here af. Kronische, in jou eie lichaam, kronische siektes in die geroepenisse lichaam, confrontaties in familie, dit, we praat vir so directe familie, soos verhoudings met kinders of ander familielede, ek noem dit, ek ken een prediker, hy het confrontatie met sy eie persoonlik, John G. Lake. John G. Lake was die stichter van die AGS, en hy het wonderwerk hier in Johannesburg, uit die herleving in Suid-Afrika begin, en hy het, as ek reg is, en as ek verkeerd is, jylle kan man my kom en dan daar, maar ek is amper reg, die langklaas in die boek Generals of God's leer kry, het hy, man, aansteeklike kieme, het hy met mikroskope onder sy handen gesit, dan gaan hy kieme dood, in sy hand, met die pestilensies wat hier in Suid-Afrika was, en hy hou een ding nie in gedagte nie, sy vrou, is nie op die stadium in die liga wat hy is, en sy het hier in Johannesburg, en is het van Amerika afgekom, dit is hoe die apostoliese geloof sy ontstaan het, en sy sterf, 7 kinders is terug Amerika toe, hy het hulle verloor, die kinders het geglo, ek weet nie of die in hulle geslag nou al dit uitgesorteer is, die kinders het geglo, hy was probleem, hy het nie sy visie op die familie gehou, hier het om ander vrou gegeen, ek vermoed, ek sê nie, dink hy het 5 kinders weer gekry met die tweede, allemaal baie lief vol, allemaal tot in die geslacht, dit is 1918, tussen 1918-13, die kleinkinders en achterkleinkinders is so, hy het een prijs betaal, maar wat het ek nou gelees, en Jesus sê, hy wat nie terwille van my naam, man, vrou, kinders, hy het so genoem, moet nie staaf jouself, panser jouself, in jou oomblik wat jy nou gaan voor toe weer. Dit klink hard, want dit in Christus is jy nie harde mens. Sonder Christus kan jy in hierdie kyk harde mens. Maar panser jy in Christus, en jy kan nog steeds in liefde na die omgeving kyk. Al raak hy persoonlik, al raak hulle kritiserend, al raak hulle beledigend, Wilna, jy het nou vanaf vir my gesê, dit raak hulle af. Hulle nie kyk nie, wie, jy, jy toe moer die opstaan en sê, ek gaan vir God iets doen, toe het hy nie eerst aan het tweede nie, hy kon nie lees nie, toe lag een familie voor, moer die was die man van God, wat die deur vast soos te laat,
of die storm hulle veroorsaak het. Ons gaan nog deur al die manne gaan, hierdie generaals. Vanaand se lesing gaan oor, en ek bid, en ek wil jy moet die, op die persoon hang sê, lê net jou hand op. Passie en fokus. Passie en fokus. Ek wil net weer sê, ek kan dit nie vir jou gee nie. Waldo, ek kan dit nie vir jou gee nie. Dis maar die ontmaakketa. Of nie, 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 ek kan nie vir jou passie gee nie. Ek het 'n klomp goed vanaand gepraat. As ons nog live is, daar waar jy is, maar ek kan die Heilige Gees vra. Halleluja. Om vir jou passie te gee. Amen. Kies jou lewe reg. Kies jou verhouding. Amen. Dat jou vriende, familie, julle jong manne wat met vrouens en mans kry. As daai ding verkeerd is, gaan daai droom jy gaan voor God nagte jou kussing laat hê. Want daar's 'n roeping op jou lewe. Onthou dis die ek gaan hiermee afsluit voor ek bid. Dis die vanaand bespreek ons die hoogste orde van roeping. Amen. Groter as die koöperatiewe werk. Yes. Groter as wat Bill Gates. Ons is nou deel van 'n maatskappy. Bill Gates, Warren Buffett doen die ryk ou. Touch hierdie service van die head office by wie ons waar. Halleluja. Jy kan nie in 'n hoër wêreld nou opereer as wat ons vanaand is. Amen. En ek gaan dat Gert vir ons bid. Gert bid dat God 'n passie met fokus. Ek sê weer, 'n passie met fokus. Nie net passie, ons kyk na die rek nie. Die fokus, ons is deel van. Wakker maak tussen ons. Baie dankie. Amen. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike lesing wat vanaand aangebied is. Dankie, Here. Dankie dat ons daar kon luister, Here, maar dat dit nie net daar sal bly nie. Yes. Want dat dit sal vorentoe gaan, Here, en dat ons gevul sal word met dit wat U vir ons voorberei. Amen. Here, skep by elkeen vir ons 'n passie vir fokus om aan te hou fokus in dit wat U vir ons agter mekaar gesit het, Here. Yes. Seën elkeen van ons hier vanaand, seën ook die aanbieder van die program, Here. En laat dit met ons goed gaan deur die nag wat voor lê. Ek bid in Jesus se naam. Amen. Amen en amen. Gee jouself aan. Amen.